Ek hoor die storie nou die dag, nou weer terug te gaan Stellenbosch toe, van hierdie ou wat op 2 dae voor Valentynsdag, toe sê sy meisie hom af en wragtig, hy kon dit nie hanteer nie. Dit was hom net te veel gewees. Toe besluit hy nou maar hy gaan nou pille suip laat hy nou maar sy eie lewe neem. En hy vat toe ook 'n klomp pille, maar nou suip hy die pille voor 'n klomp pelle dat hulle hom kan keer, jy weet. Ja. En hulle ja. trek hom toe nou daar vas en krap die pille uit sy mond uit. Dis in elk geval toe velpille of so iets, jy weet. Dit is nie vreeslik ernstig nie. Maar die meisie het nog nie simpatie met hom nie, jy weet. En Valentynsdag kom al nader. En hy stap toe ook na haar toe so volgende dag en hy sê vir haar, "Luister hierso. Ek gaan nou myself vermink. Laat jy as jy my sien altyd sal dink aan dit wat jy aan my gedoen het." Sy sê nou, "Wat gaan jy nou nogal met jouself maak?" Hy sê, "Ek sal my bloody hande afkap met 'n byl." Sê, "Ek het 'n byl." Sy sê nou, "Maar hoe gaan jy jou, as jy jou een hand nou afgekap het, waarmee gaan jy nou die byl vashou met jou ander hand?" Meisie. Ja. Hy sê, "O, jy wil dit nou prakties." Hy sê, "Dan gaan lê ek voor 'n trein wat my hande afry." En hy daar by Koelenhofstasie. Nou kyk, Koelenhofstasie, snaakse stasie, daar is die hotel en die slaghuis is alles sommer so omtrent op die stasie. Drankwinkel, alles daarby. Toe gaan lê hy nou daar so voor 'n trein, so op die spoor met sy hande nou so op die spoor. En die trein kom toe aan, maar nou die klomp staan nou, sy meisie onder andere ook daar rond. Nou kyk hy vir hulle en hulle staan en gesels met mekaar en hy sien hierdie klomp gaan glad niks doen om hom nou vragtig voor die trein weg te kry. En toe die trein na hom nou bly nie naby is, toe kyk hy daar nou weer na hulle en hy sien hier is nog geen beweging van hulle kant af nie. En hy sien die trein is dan nou wragtig by hom. Toe lê hy so, toe die trein nou wrag, die baie gevaarlik naby is, toe sê, "Ek wil dit nie sien nie."